Met wie praat ek? Hallo Louis, hallo Martinez. Het is so lekker om te hoor van julle van die Kaap af. Hoe gaan het daar? Ek is in die land, maar hier so in Johannesburg is het bietjie koud vandag. Ja, wat doen jy so op die oomblik? Ek het 'n bietjie kom kuier, my man het kom werk hier so, en dit is my gulde geleentheid om my familie en my vriende te sien. Sê, kom jy baie, wat jy is in Mauritius, so kom, how often do you come visit here? I come quite often, but you know, with the lockdown and with the COVID, I haven't been here for 2 years, so it's been really, really special. We must be having a ball. So you and Martez met each other, I'll just like start. You and Martez met each other in the 80s. How come? In 1989, at this point, you were invited to come and chat to my sister in Florida, baie dankie. Jy weet, ek onthou toe ek Port Elizabeth toe was, en het was ongelooflik gewees. Ach, ek is so blij jy het geniet. Ja, dit is my hometown. Annelien, what a life you have lived, and I've been a fan of yours my whole life. Ek denk jy is die mooiste vrou wat ek in my leven nog gesien het, en I've always looked up to you. But see, there's no Mauritius, you have beautiful daughters, en 'n fantastiese man. Hoe hou jy jouself besig daar? Nee, dit is baie lekker om op Mauritius te woon. Dit is soort van 'n klein dorpie leefstyl. Ons hou daarvan om op die boot te gaan en op die see te wees. Dit is ons eerste liefde. En dan natuurlik, jy weet, met sosiale media en met al die internet, kan die mens werk soos jy van 'n kantoor af werk. So ek hou daarvan om my biografie te skryf, en ek hou daarvan om in die oggend 'n bietjie op my stilstaande bicycle te gaan. En dan het ek 5 honde, and they keep me busy and they like my children. Ja. So jy weet, die lewe gaan aan, en ons het fantastiese restaurante om ons, en ons, jy weet, ons geniet het om lekker te eet in die middag, en in die aande speel ons Scrabble, en ons het 'n gewoonlik stil aande. Ja, I love that. It's the ideal lifestyle. Idyllic lifestyle. Yeah. for those listeners out there just joining us, we are so privileged to be chatting to Annelien Bill, Miss South Africa and Miss World of 1974. So such an honor. En Annelien, ek het ook een beetje gelees met jou en jou drama en Annelien Belmaak en Philips. So, jy het compleet baie Philips al gedoen. Vertel ons een beetje van jou Russische travels met jou Belmaak, as jy met jou Philips al gedoen. Ja, nee, ek moet sê, ek het drama gestudeer op universiteit, en dit was altyd my eerste liefde gewees. En my eerste film was eintlik 'n televisiefilm gewees voordat televisie in Suid-Afrika aangekom het. So ek was op universiteit gewees in 1973, en hulle het begin televisieprogramme maak en dit gestoor vir die tyd wanneer televisie op die lyn kom, wat 1974 was. So my eerste televisie reeks was gewees Storyboek Moord. En ek onthou, ek moes my eie klere gebruik, my eie skoene. Dit was maar, jy weet, net die voorreg om te kan toneel speel en te kom actrice te wees, wat dit
moontlik gemaak het en wat ek daarvan gehou het. My eerste voltydse film vir vollengte film was Somer gewees, wat 'n baie belangrike 'n boek was, want dit was van ek seem van 'n jefer en dit was 'n skool voorgeskryf vir skoolkinders in daardie jare. So dit was 'n baie belangrike stuk gewees en ek het verskriklik geniet om die film te maak. Doodreg. Doodreg. Is dit wat jy wou toe jou klein inleng, toe jy het groot word, do you wanted to be an actress? Dit was altyd my droom gewees en ek was so dankbaar dat ek het wel kon gedoen het en ek het die film Somer gemaak voordat ek met Juffrou Suid-Afrika geword het. En of die kontrak geteken voordat ek my Juffrou Suid-Afrika geword het. En die film is toe gemaak nadat ek wel met Juffrou Suid-Afrika was. En in later jare het ek meestal modelwerk gedoen, maar ek was so dankbaar geweest dat ek wel kon films maak en wel kon toneel speel. Ek het dit verskriklik geniet om Ja, ek het 'n plaat gemaak. Dit was nie so suksesvol nie, maar dit was 'n wonderlike ondervinding gewees. Dis iets wat ek wou gemaak het en wou gedoen het. En nie alles is suksesvol nie, maar die geleentheid was ongelooflik gewees en wat ek geleer het was vir my fantasties gewees. Ek dink dis 'n groot ding, nou, ek sê nie al hoe fantasties. Dit was definitief stepping out of my comfort zone, want ek kan nie sing nie. Ek is nie goed in musiek nie. Maar I lived up to the challenge. I think that's actually wonderful. Ek het baie gaan doen die lewe waar dit iets gebeur. En dan aanpak. En dit is so belangrik. Just work for it. Like, go after your dreams. Try and find for it. It's about how it works. Ja, nee, ek sê vir jou sê, dit was baie moeilik gewees, want ek was net 'n gewone meisie gewees, en ewe skielik was ek die middelpunt van alle belangstelling gewees, en koerante, en tydskrifte en so aan. Ek moet sê, wat ek geleer het uit daai tyd uit, was, mens kan nie heeltemal almal vertrou nie, en ek was baie keer teleurgesteld in mense wat iets beloof het en iets anders gedoen het, maar dit het my geleer en in later lewe gehelp en ek het baie sterker geword en op myself begin vertrou en nie almal om my vertrou het nie. Absoluut. En ek wil ook net sê, jy weet, jy sê, jy is een verboorde mens, maar vir ons is jy baie speciaal. Dat is wat ek And you really are, you are truly iconic. Baie dankie. Dit
is Lara fantastisch om te zien. En ik weet dat er leven iets baie na aan jou hart, die is in Afghaanse boeren. Is daar iets wat je graag met allemaal door mij te Ek sal graag, jy weet, die boere is vir my baie belangrik, want hulle verskaf aan ons land kos, en hulle is allemaal op afgeleë gebiede en so aan, en het is moeilik vir hulle om hulle self te beveilig. En ek denk allemaal van ons wat in die stede woon, moet saamtrek om hulle te beveilig en hulle, wat hulle verhoop, om dit te kan realiteit maak, zodat hulle kan veilig woon waar hulle woon en voortgaan met hulle boerdery. Dit is vir my belangrik. En ek denk ons moet allemaal uitreik na mekaar in Suid-Afrika om die land beter te maak. Want dit is nie die government wat het gaan doen nie, dit is die mense wat het gaan doen. En ek denk, baie mense in Suid-Afrika doen het in elk geval. Jy weet, ons, die privaat sektor en die besigheidsmense, hulle werk, allemaal werk hard, jy weet, om ons land beter te maak. Dit is Annelien sê, at the end of the day, dis die boere wat ons kos op ons tafel sê, en sê, ons moet hulle beskerm, ons moet definitief iets doen. So, En ek is lief vir die boere, en ek waardeer wat hulle doen, en ek is ook, wat vir my belangrik is diere. Ons moet kyk na ons diere, na ons honde, ons katte, en jy weet, en alle diere het ons beskerming nodig, want hulle het nie een stem nie, en hulle is opgedra die Here aan ons om na te kyk, en ons moet dit doen. Ja, ek moet sê, diere is baie my En hulle gee soveel vreugde, hulle gee soveel vreugde. Ek het 5 honde, en hulle, ek is mal oor hulle. Wat het jy? O nee, dit een Jack Russell, wat 'n seentjie is, die andere 4 is allemaal meisies, en hulle is allemaal van die strand af. En ek kan nie nee sê nie, en die laaste keer, my laaste hondjie, hy is nou seker 6 maande oud, het iemand net, iemand, toe sy 6 weke oud was, het iemand haar net oor die draad gesit in my tuin. En daai ou klein bonneltjie het ek daar gaan optel, onderop, en het is nie blomme. Ja, en ek is nou die gelukkigste mamie. Sy, haar naam is Honey. Honey. Ja, my dogters is nou eislik groot. Hulle, die een is 30 en die een gaan 31 wees, December. So, hulle is nou volwasse meisies en allemaal het mansvriende. So, dit gaan goed met hulle, en die een is baie lief, my oudste dogter Tyla, sy is baie lief vir diere, en werk met diere, sy kyk na diere en so aan, en my jongste dogter, sy het 'n swemklere reeks, en haar naam is Whitney, en die klere reeks is Leia, en dis haar tweede naam. En sy geniet die modelwereld en die om foto's te neem en al so aan. So sy geniet daai type lewe. Waar my ander dogter meer net daarvan hou om in die natuur te wees. Al twee van hulle kon mee verwild gewees het of mee vir Suid-Afrika. Ek wil is absoluut stunning. So het hulle enig van hulle ooit tekens gewys dat hulle wil of glad nie. Nee, glad nie. Maar ek stem met jou saam. Elke ma dink haar kinders is die mooiste in die wêreld. Ek sê dit altyd. Elke ma dink, jou donkie is a racehorse, but jou is a racehorse.
baie dankie. Sê, en met die bekaarsheid op ons stuk, wat plan julle en hoe hou die grillbuik en Nee, ons beplan een lekker kersfeest, jy weet, want dis nou net die eerste keer wat nou Mauritius nou na 2 jaar een bietjie oopmaak en mense kan kom kuier en so aan. So ons gaan een lekker ete maak op die strand en ons wil lobster tails maak. en kalkoen en al die traditionele kersete, maar alles op die strand, want het, jy weet, December is baie warme Mauritius en baie humiditeit. Humiditeit. Ja. So. Liefde bak. Bak en brou, bak en brou. Nee, my man is 'n fantastiese kok. Hy kook baie goed en ek doen die brouwerk. Maar dit is amazing. My man is dis 'n lang storie. Ek was getroud met my vorige man, Saul Kersner. En Pieter het gewerk by Sun International, so ek het om jare terug al geontmoet en altyd gesien, maar nooit gedink ek sal ooit eendag met hom getroud wees nie, so dit was 'n heeltemal ongelooflike omstandighede en dat ek op die ou einde getroud is met Pieter. En nou is ons al meer as 20 jaar getroud, ons is ek dink 23 jaar getroud. Absoluut, baie dankie, hy is een fantastische man, hy is streng, hy weet, hy ken sy pad, hy is sure-footed, sal ek sê. En hy is baie liefdevol en sag, so dis een goeie mengsel, bietjie van alles. Absoluut, ja, I love it. Dis reg, dit vat baie keer 'n bietjie tyd. Maar mens moet nie opgee probeer nie. I haven't really got a motto, but I'm saying I would say never give up, you know. I really would say even if you fall, stand up and try again. That's yourself off. Yeah. Opstaan en voorwaarts. Soos Martes vroeger gesê, jy is an absolute icon and we look up to you, maar nou wie kyk jy op? Wel, ek hou my altyd die hand van die Here vas, jy weet. Want ek weet, as ek het al 'n paar keer baie hard geval in my lewe, en as daar niemand om jou is nie, dit is na wie jy uitreik, is jou geloof. So ek, vir my is dit baie belangrik. I like that. Dit is so. Ja. Maar mens weet dit net as jy plat op die grond is en daar is niemand anders nie. Ja. Ja, dis waar. En ek moet sê, ons is baie en baie selfs wanneer jy weer kom, is dat so slug na so dat my studio asseblief, ek wou net luister nou just of the thought of it. Baie dankie, ek sal het baie graag wil doen en ek waardeer die uitnodiging. Ja, seker, ek wil sê dat almal moet hulle kerstyd geniet en alles van die beste vir die nuwe jaar vir almal.
al die mense in Suid-Afrika, ons moet nie hoop opgee nie, ons moet vaststaan, en allemaal moet vaststaan, laat daar een beter leven kom in Suid-Afrika, want daar, die land het so baie om te offer, en het soveel mooie plekke in ons land, maar ons moet net mense hou, laat die government na ons kyk, en nie net na hulle self nie. Absolutely, I agree with you 100%. Dis nou maar net hoe ek voel. Ja, van die mooiste lande in die wereld, I mean, you know. En die mense van oorsee, as hulle hierna toe kom, geniet hulle dit so. En het is so, en yeah. Die mense om ons, en is so vriendelik, dat dit nie nodig is vir hierdie government om ons so te behandel soos hulle dit doen nie. And I hate that goes with it. As well. Exactly, exactly. Yeah. I think we got to prove them wrong. Yeah. And so, I mean, you don't get a failure country than South Africans. And I get look at our friends from England. And they can't believe our friends are people. It's not that this is what they say. The government that makes it ugly. Yeah. But there's always hope. There's always hope. There is always hope. En ek wou net jou opvra, want jy is nou baie oorsee, is die land en Parijs, Italië, Amerika. Hoe was het vir jou die oorsee was? Ek weet bijvoorbeeld dat ek al baie oorsee gedaan en afgekeer van my lucht teruggekomen huis. En wanneer ek al die lucht gesien het, ek had het vir jy, ek ben nie al een keer uitgekom, en just like that feeling of anger. Toe ek mevrou wêreld geword het, het ek daar gebly vir 'n jaar in Engeland en daarna gereis na verskillende lande toe. En ek moet sê op daai stadium, jy weet, as 'n jong meisie van 19 jaar oud, is alles 'n wonderlike ondervinding. En ek het verskriklik geniet en het was baie interessant geweest om mense te sien van alle kleure wat lewe soos een mens, jy weet, wat ons nie op daai stadium in Suid-Afrika gehad het nie, ons het apartheid gehad, so dit was 'n heeltemal 'n ander ondervinding geweest. Maar vandag is ek so bly dat ons in so wonderlike land lewe soos Suid-Afrika en laat almal op gelyke voet lewe. En ek dink dit is hoe die land moet voortgaan. Ek dink nie enige rasse moet voorgetrek word bo 'n ander ras nie of 'n ander kleurige nie. Ja, hy kom, maar jy weet, het is moeilik, ek weet nie of jy al ooit al probeer het om te skryf nie, daar is altyd, as jy weer deurlees, is daar altyd iets wat jy kan bysit, iets hoe jy kan uitbrei, so dit is a moeilike pad om te volg, maar dit is wonderlik om al jou herinneringe weer te herlewe en dit om neer te sit op papier, so ek geniet dit, en dis wat ek baie doen in Mauritius, ek skryf baie en ek geniet om my autobiografie neer te sit soos ek het sien. Wanneer het jy begin skryf? Want ek wil sê, ek het 'n boek geskryf en dit het nie 5 jaar is. Want ek het 2, maar 5 jaar, ons het verstaan van gaan terug en dan onthou jy iets en dan you go through something en dan al die van voor is en dan denk jy, wel, as wel bereik, waar my kaart nou? So, hoe lang skryf jy al? Nee, ek is maar onlangs begin, net voor lockdown, so, jy weet, ek skryf nou nie so lang nie, maar ek het begin om te dink, miskien net een toneelstuk te skryf, maar dit het nou uitgebrei meer na een volledige boek toe, so, dit vir alles vat tyd. Alles vat tyd, baie dankie. Ja, dit vir my is ek moet Louis jou nou nie gaan afsit, 5 jaar. Ek was lief. Nee, maar
jy is dood reg, Louis. Jy moet voel. Jy weet, dis nie elke dag wat 'n ou voel om te skryf nie. So ek dink jy moet voel die dag wat jy kreatief is. En laat dan as dit begin vloei, dan skryf jy seker vir 'n maand of 2 maande en dan partykeer dis 24 uur, dan skryf. Jy kan nie naby kom nie, mama skryf nou, because once you start writing and you don't have writer's block, so it's just being ink of dan vloei het, ja. Ja. Dit is een groot plezier. Baie dankie. Lobsters en die turkey en everything op my research. Ja. Ek gaan natuurlijk, dit is one of the best days of my life, apart from the days that my kids were born. Because I spoke to Annelie, so baie dankie. I'm so honored and I love you and just your beautiful inside and out. Baie, baie dankie dat jy met ons gechat het hier op Kaapstad Radio. Dankie Louis en dankie Martinez. Dit was 'n voorreg gewees. En geniet jou tyd hier in Suid-Afrika. Dankie en lekker bly in die Kaap. Dankie. Mooi bly. Bye. Bye. Baie dankie aan almal. Dit was 'n voorreg gewees om te praat en om te gesels.